Geliefdes, baie welkom vanoggend. Dit is vir my weer eens 'n groot voorreg om op hierdie manier deel te kan wees van vanoggend se byeenkoms. Al is ek nie fisies in die lyf hier nie, is ek deel in die gees en het ek die voorreg om op hierdie manier ook daarom nog te kan deel wees. Ek dank U vir elkeen se gebede, die oproepe, die boodskappe. Ons waardeer dit. Ek wil so vinnig net 'n terugvoer gee vir die gemeente. Ek is nou in my 3de fase van behandeling. As ek nou maandag ingaan, is daar nog daarna 2 weke oor en dan sal die dokters besluit of ek my liggaam gereed is vir die beenmergoorplanting. So baie dankie vir julle gebede en dankie ook vir julle verstaan. Vir my afwesigheid in hierdie tyd. Dit is ook nodig dat ek my soms bietjie moet afsonder om myself te beskerm van infeksies of die moontlike opdoening van infeksies dan. Baie dankie dat ek deur die kerkraad ook die voorreg gegee is om te kan aangaan op hierdie manier, maar dankie vir elke ander een wat ook instaan in hierdie tyd. Nou, as ek vanmôre groet, dan groet ons in die naam van die Here, wat vir ons geskep het, wat vir ons verlossing kom gee het, en wat ook vir ons die nuwe lewe deur Jesus Christus kom gee het. Dankie dat die Here vir ons op hierdie oggend die voorreg gee om hier saam te kan wees. En mag hy vir jou seën daar waar jy is. As jy hier in die gemeente is vanmôre, seën vir jou waar jy saam kyk, waar jy in die buiteland is. Alle eer aan die Here vanmôre vir die voorreg om saam te kan wees. Kom ons bid saam. Ons dierbare Heiland en Hemelse Vader, Here, baie dankie. Dankie vir genade. Dankie vir genade in 'n tyd waar ons in die begin van 'n jaar staan, waar ons kan terugkyk na 'n ou jaar wat verby is, 'n nuwe jaar wat voor ons uitlê, wat met 'n plofslag hierdie week weer begin het, waar die skole aan die gang is. Dankie Vader dat ons weet dat U wat beloof dat U was, U is en U sal vir altyd wees. Nie net in ons verlede nie, maar ook in ons hede en in ons môre teenwoordig is. Dankie Vader dat U vir ons ook deur die woord bemoediging kom gee. En dis ook my gebed vanmôre, Here, dat U vir ons, as ons die woord lees, daardeur sal kom, sommer net opnuut weer bewus maak van U goedheid, U genade, U liefde. Here, dat ons weet, ons kan voorbegin. Dat U vir ons deur Jesus Christus die reg gegee het, die voorreg gegee het, om te kan voorbegin. Dankie Vader dat U ons nie net na U toe geroep het nie, maar dat U ons geheilig het, en dat U ons so uitstuur, om ook hierdie goeie boodskap van verlossing, van vryheid, van heiligmaking te gaan deel. Seën vir ons nou as ons die woord saam lees, as ons dit oordink, Here, alles tot eer van U naam. Amen. Geliefdes, die teksgedeelte vanoggend 2 Korintiërs 5 vers 16 tot 21 is 'n baie bekende gedeelte. Dit is ook 'n gedeelte wat vir my en my vrou besonderse diep betekenis het vanuit ons eie roeping, waar ons destyds ook hierdie as deel van ons roepingsverklaring gekry het, wat die Here vir ons gesê het, dat hy ons stuur om die bediening van versoening, wat hy bewerkstellig het, aan mense te kan gaan gee. Ek gaan ter wille van volledigheid van vers 11 af lees, 2 Korintiërs 5, vanaf vers 11. Aangesien ons weet wat ontzag vir die Here is, probeer ons mense oortuig. Maar by God is ons deeglik bekend, en ek hoop om ook in julle gewete so bekend te wees. Ons is nie weer besig om onsself by julle aan te beveel nie, maar ons gee julle aanleiding tot roem oor ons, sodat julle iets kan hê teen die wat hulle op die uiterlike voorkoms beroem, en nie op wat in die hart is nie. As ons buite onsself is dit vir God.
as ons buite by ons verstand is dit vir julle. Die liefde van Christus dryf ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat indien een vir almal gesterf het, almal dan gesterf het. En hy ter wille van almal gesterf het, sodat die een wat leef, nie meer vir hulle self sal leef nie, maar vir hom wat ter wille van hulle gesterf en opgewek is. En dan ons teksgedeelte vanoggend. Gevolglik ken ons van nou af niemand meer aan sy uiterlike nie. Selfs al het ons Christus eens aan sy uiterlike leer ken ons hom nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, hulle het nuut geword. En dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het en aan ons die bediening van versoening gegee het. Dit bestaan daarin dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle nie hulle oortredinge toe te reken nie, en hy het aan ons die boodskap van versoening toevertrou. Ons tree dan op as gesandte ter wille van Christus, asof God self deur ons 'n beroep op julle doen. Ons pleit by julle om Christus ontwil. Laat julle met God versoen. Hy wat nie die sonde geken het nie, hom met God ter wille van ons tot sonde gemaak, sodat ons in hom, voor hom, regverdig kon word. Nou, ons gaan net tot sover lees vanoggend hierdie gedeelte. En wanneer ons kyk na die gedeelte, dan gaan dit hier oor 'n nuwe begin, 'n nuwe uitkyk na die lewe, en hoe dat die Here na ons kyk, hoe dat Paulus en die apostels ook gekyk het na nuwe bekeerlinge, waar ons in die verlede na mekaar gekyk het deur die oog van wie jy was, hoe jy opgetree het, gebeur daar iets wonderliks. Nou vir die kinders sou ons dit so kon verduidelik, as jy nou hierdie kwartaal of hierdie jaar dalk nou hoërskool toe is, of jy in 'n ander skool gaan inskryf, en jy dra vanoggend of nou Woensdag toe jy begin het met 'n nuwe skoolbaadjie begin, 'n nuwe wapen op jou klere dalk, dan is daar iets nuuts, 'n nuwe identiteit wat in jou na vore kom. Met ander woorde, wanneer mense na jou kyk hulle nie meer na jou asof jy van daardie ou skool is nie, maar jy's nou van 'n nuwe skool. En dit gebeur wanneer ons as kinders van die Here toegelaat het dat die Here ons identiteit verander het. Nou dis groot goed hierdie. 'n Identiteit verander nie sommer net so nie, daar moet iets gebeur. En die Here gee vir ons, en as Paulus in hierdie gedeelte, gee hy vir ons die voorreg om as nuwe mense te kan leef. Ons verdien dit nie. Verskoning, maar dis genade wat die Here vir ons kom gee, juis omdat Christus dit vir ons gedoen het. Nou, ou sou die tema van môre kon gebruik, 'n nuwe begin kom met opoffering. En dit is so, dis harde werk. 'n Mens moet elke slag wanneer jy weer 'n fout maak, of elke slag wanneer jy weer daardie woorde gebruik wat jy gebruik het in jou ou mens, miskien 'n rympie wat jy opgesê het om jouself te verdedig. Ons praat sommer in plain Afrikaans van wanneer 'n mens lelik praat en vloek. Wanneer jy kind van die Here word, gaan die goed nie outomaties weg nie. Maar die Gees van die Here binne in jou herinner jou en maak jou bewus daarvan. En daarom is dit werk, ek moet teruggaan en ek moet gaan regmaak, en ek moet vir die Here om verskoning vra en vergifnis vra. Niemand van ons word Christene gebore nie. Hier is dalk iets wat ek net so vinnig moet verduidelik. Ons weet dit, in Romeine 3 vers 23, 3:26, 6:23 sê dieselfde. Almal van ons is in sonde gebore. Met ander woorde, ons is verlore
met ons geboorte. En vir baie van ons bly ons vir baie jare verlore, omdat ons dink, omdat ons ouers en voorouers kinders van die Here was, of kerkmense was, dat ons nou outomaties gered is. Johannes 3 vers 16 sê dit baie mooi. As jy nie tot inkeer kom nie, as jy die Here Jesus nie aangeneem het nie, bly jy verlore. En nou word jy kind van die Here, en jy begin voor. En is in hierdie voorbegin elke dag, wat dit vir ons soms so moeilik maak. Maar ek wil jou vanmôre help, deur te gaan op Psalm 51, waar Dawid se woorde vir my so help met hierdie verandering van die ou mense denke na die nuwe mens toe. As Dawid in Psalm 51, groot sonde wat hy gepleeg het met Batseba, vers 3, kom hy na die Here toe. Wanneer jy agterkom, jy het fout gemaak, wanneer jy agterkom, hierdie pad wat ek nou stap, dit seën nie die Here nie, dit eer nie die Here nie. Maar hoe kry ek vry daarvan? Hoe kom ek vry daarvan? Hoe kry ek myself vrygemaak daarvan? Gaan lees die gebed van Dawid. Gaan lees dit en maak dit jou eie. Wees my genadig, o God, volgens u troue liefde. Wis my oortredings uit, volgens u groot ontferming. Was my heeltemal skoon van my sondeskuld en reinig my van my sonde, want ek is deeglik bewus van my oortredings en my sonde is voortdurend voor my. En dan soos die verlore seun gesê het, teen u alleen het ek gesonde. Ek het gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u gelyk sal hê as u uitspraak lewer. Volkome reg wanneer u oordeel. Dan vers 12, en hier lê die groot inkeer boodskap vir ons. Skep 'n rein hart in my, o God. Vernuwe 'n bestendige gees binne in my. Vers 14 sluit aan by die preek. Laat daar weer vreugde van verlossing wees. Laat ek die vreugde van verlossing ervaar. Laat 'n gewillige gees my ondersteun. En dan vers 17. My Here, maak my lippe oop en my mond sal u lof verkondig. Nou, ons teks vir oggend vers 16 en vers 17. Laat die verlede in die verlede deur vergifnis. Vind die ou dinge het verbygegaan. En ons kan God op sy woord neem. As jy ernstig is en jy kom na die Here toe en jy kom bely en jy vra vergifnis, dan sê 1 Johannes 1 vers 9 vir ons, maar die Here is getrou en regverdig. Hy vergewe ons al ons sonde en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Moenie toelaat dat die sonde en die goed wat jou in die verlede teruggehou het, jou verder terughou nie. 'n Nuwe begin verwag van my ook dat ek sal vergewe. Nou hier lê een van die moeilikste goed vir ons en daarom die tema ook, 'n nuwe begin kom met opoffering. Dit kom met opoffering van ek wat moet laat gaan. Ek wat ook ander mense moet vergewe. Ek wat die ou goed in my lewe moet agterlaat en my uitstrek na dit wat voor is, na die nuwe goed wat die Here op my pad bring. Dis ironies en eintlik hartseer hoeveel van ons teruggehou word deur dinge van die verlede. En baie keer maar ons eie hardkoppigheid. Wat ons nie wil erken dat ook ek het foute gemaak, maar ook wil erken dat ek ander mense kan laat vrykom. Of ek laat myself as 'n slaaf in die slawerny van die sonde behoue bly, deur nie te wil toegee en nie te wil laat gaan nie. Die Here het vir ons vergewe, daarom kan ons ander vergewe. Jy ken die
'n uitdrukking wat ek altyd gebruik oor die 2 koeie in die oggend of die 2 diere in jou lewe, die koeie in die sloot, die ou goed, die verlede se goed wat maak dat ek vashaak, dat ek nie kan met vrymoedigheid opstaan, nie mense in die oë kyk en nie bereid is om te vergewe nie. Dis die een kant daarvan. En die Here kom vra juis vir ons dat ons as nuwe mense met 'n nuwe identiteit, 'n nuwe skepping, ander ook sal vergewe, sodat ons vry kan wees. Want die Here het vir ons 'n opdrag. Die Here het vir ons 'n werk wat hy wil hê ons moet doen, wat ons net kan doen wanneer ons die vryheid kom opneem het, die vrymoedigheid wat die Here vir ons gegee het deur hierdie nuwe lewe. Vers 17 van 2 Korintiërs 5. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het nuut geword. Jogg, wat 'n wonderlike voorreg om te weet ek en jy is deel van 'n nuwe bestelling. 'n Nuwe bestel waarin ons deur die Here anders gesien word. Die Here is vir ons lief. En die Here roep ons na hom toe en die Here roep ons om ook ons lewe so te leef dat ons elke dag dit wat vir ons die pad moeilik maak by hom kan kom neersit, vergifnis kom vra, vergifnis kry en dan met blydskap kan uitgaan en kan gaan lewe. Kom ons laat die verlede agter. Ek weet as ek dit sê, is dit nie maklik nie. Baie van ons het seer gekry met diep wonde. Baie van ons sit vandag nog met wonde van onvergewensgesindheid. Mense wat ons fisies, emosioneel, ja selfs geestelik. As ons net kyk na al die mense wat hulle opinies op die openbare media uitwys hoe dat hulle seer gekry het, hoe dat hulle swaar gekry het, hoe dat die kerk en kerkmense hulle lewe vir hulle moeilik gemaak het, dan weet ons, op 'n manier is dalk ons skuldig daaraan. Daarom vra ons Here vergewe en wys vir ons die pad vorentoe. Nou vers 18, dis so half die keersy van hierdie gedeelte. Hierdie moet eers plaasvind, daar moet 'n nuwe identiteit in ons plaasvind. Dan is die toekoms vir ons, kan ek met die woord fantasties. Daar's 'n fantastiese vooruitsig vir die toekoms deur geloof. En dit alles kom van God af, wat deur Christus Jesus homself met ons versoen het. Nou, om dit te verduidelik is dalk nie so maklik nie. Die Here het homself, onthou hy het in die paradys, na die sondeval het hy beloof dat hy iemand sal stuur om weer hierdie verhouding te kom herstel, om versoening te bring tussen God en die mens. En dit het hy kom doen deur Jesus Christus. En as Paulus aan hulle dit verduidelik dat die Here vir ons versoening gegee het, dan beteken dit ek en jy is ingesluit daarbey. Deur geloof alleen kan ons hierdie versoening van die Here kom aanneem. Kan ons toelaat dat die Here ons lewens verander. En hoe meer ons toelaat dat geloof ons lewens rig, hoe minder word die vrees vir die onbekende. Daarom sê ons die toekoms is fantasties. Daar's 'n fantastiese vooruitsig vir die toekoms, want ons doen dit in geloof saam met die Here. Ons vertrou die Here. En hoe meer geloof groei, hoe minder word vrees in ons lewens. Hoekom sukkel ons dan nou as gelowiges so baie? Hoekom is ons laat ons toe dat ons nog in 'n web van slawerny vasgevang word deur onvergewensgesindheid? En ek dink vir baie van ons is dit 'n manier om bietjie beheer uit te oefen. Beheer te hê oor ander mense. Dalk oor myself om te sê, maar ek het nie nodig om myself op te offer nie, want wat anders het ek dan om te doen? Ons moet die Here leer vertrou,
verskoning vir ons daaglikse versorging, vir ons daaglikse voorsiening. Die Onse Vader gebed vra die Here, as hy die gebed bid en leer sy disippels, bid en vra dat die Here sal voorsien in jou daaglikse behoeftes. En ons kry ons self baie keer dat ons self ons toekoms vir ons wil uitwerk. Bring dit vir die Here. Die Here het gesê ons mag alles vir hom vra. Finansieel as jy in die moeilikheid is of swaar kry, bring dit vir die Here. Kom vra dat die Here jou sal wysheid gee. As jy met jou gesondheid sukkel soos baie van ons, bring dit vir die Here. Here, in U hande sit ek my lewe. Laat U wil geskied, ook in my lewe. Geloof is om God heeltemal te vertrou. En dis die teenoorgestelde van vrees. Ons vergeet dat alle dinge vir God moontlik is. Die Here Jesus het dit self gesê, alles is vir God moontlik. Deur hom wat in ons woon, deur sy Gees. Ek het 'n aanhaling gelees hierdie week wat vir my kosbaar is en ek het dit in Afrikaans probeer vertaal na die beste van my vermoë. Raymond Edmund het gesê, geloof maak dit vir ons makliker om op te kyk na die Here toe. Dit maak vir ons vooruitsig helder. Dit maak ons na binne kyk, na onsself gunstiger. En dit maak vir ons 'n glorieryke toekoms moontlik. Maak die opkyk maklik. Dit maak die vooruitsig vir ons helderder. Dit maak die na binne kyk na myself gunstiger. Met ander woorde, ek is nie meer so erg kwaai met myself nie, want ek gee dit vir die Here en ek laat die Here toe om te verander, my te verander. En dit maak vir ons dat ons 'n glorieryke toekoms vooruitsig het. Kom, as ons by vers 18 is, die Here kom gee nou vir my en vir jou die bediening van versoening. Dit beteken dat ons ander mense sal help en begelei met 'n blye gees, met opgewondenheid, mense by die Here sal help uitbring, sodat hulle ook met God sal versoen. Dat hulle ook hulle lewens met die Here sal regmaak. Dat daar vir hulle ook 'n toekomsverwagting is. 'n Verwagting waardeur ons kan leef, waaruit ons kan leef en waarna toe ons kan leef. By die Here is niks onmoontlik nie. Amen. Ons hemelse Vader, dankie vir U genade. Dankie vir U liefde. Dankie dat U Uself met ons kom versoen het deur die kruisdood, die opstanding uit die dood. En dankie dat U vir ons die Gees gegee het wat in ons woon. Help vir ons, Here, om ook bedienaars van versoening te wees. Help vir ons om genadig te wees teenoor ander, soos U teenoor ons genadig is. Ons eer U in Jesus naam. Amen.